Nee, kyk daar. Ons het vanmiddag ook die Wes-Kaapse wetgewer, die spreker van die parlement, ook 'n dokument oorhandig waar ons ons regte die maand wat deur die politieke arrangement van ons vervreemd is en hulle wat deur stem ons statutêre reg van ons weg te vat om alles te doen wat teen ons gedoen word. Die korrupsie teen ons mense, die grond wat gegryp was en assets uit die trust uit. Ons die man die Colored Persons Preservation Trust spreek van self wat onder kurator van die meester is. En geen politieke party kan eienaar wees of kan trusteeskap hê oor die inboorlinge wat legally incapable was vir trust. Daarom is die meester die kurator gewees van hierdie trust en die meester moet ons antwoord te gee, maar sit hierdie Weskaap regering op notice dat ons kom terug om hierdie saak verder deur te trap. Ek dank u.